sorry, my lack of fussies. Julle dink julle is oulik met julle blou en fucking rooi kleure. Dit's net 'n klein commodity wat jy 'n prys op kan sit. R23 is al wat jy werd is. So baie van julle. So baie. Why? Hoekom is julle so gestraf? Kijk hoe leek jullie. Zo, maar al lief voor jou. Ja, eet klippies. Eet die klippies. Ja, krele. Het is dikke wangen. Toen is ik een balzakke wangen. Ja, skit een balzakke. Is reg. Is reg, ja. Ik ga nooit die CC. Ik ga net hier blij en net hier dood gaan. Ek dink wanneer kind gaan, ek dink hy moet jou uit die tank uithaal en sy mond indruk. Hy gaan nie stadig doodgaan. Stadig doodgaan. Ja, kyk jou maatjies eet jou. Eet hom. Ja, lekker. Eet jou maatjie. Kom, gaan eet jou maatjie. Lekkere visies. Een black ghost. Wat mensen denk je nou om vir die gedeed? Poepstring. Daar is een poepstring. Een poepstring wat vir jou geluk bring. Jou kak swem achter jou aan. Ook ek wens ek was een vis. Kom hier zo. Lekker visie. Ja, check hy lippe. Daar is die PJ in sy natuurlijke habitat. Kijk hoe sit hy bezig om die lekker wankbank materiaal uit die loslijf op te laai. Sy baard wapper in die wind. Sy erectie raag om die wereld te penetreer. Dude, Arra, kom check hier die camera, man. Yes, dit is fucking cool. So, dit skiet volk, hey, maar wat raar gemaakt is uit die recording van. So, dude, fucking luister. Ja, dude, en hoe lang gaan hierdie fucking pet shop in 5-6 jaar nog niet koop? Dude, fucking los my... Pje! Pje, man! Aksie. Is dit so anders, al die visse in hulle moeder? Ja, man. Check hulle like Barry, hulle sit fucking magies en oog en sit. Nou chat hulle camera, kak! Fuck off, man! Hey, laat het rol! Vanaand is die aand vir 'n funky jol. Laat dit druk, hey! Jy weet wat sê is op Pretoria kan nie rap. Dude, fuck jou, man. Hip-hop's universal language en allemaal mag rap. Ach, drank is die enigste universal language. En jy mag drink. Mag ek dan rap? Ach, maybe. Dude, wat sê Afrikaanse meer van verspiel? Is dit spiels? Spiele. Fuck man, ek wil net movies maak. Ja, ek wil net alles afbrand. Amazing! Dude, you know what you got for? What you got, man? No, it's just fucking hard. Yeah!
guys. Hallo, hallo. Hallo. Hey. Ken ons jou. Hey, hallo. Like yeah, yeah. Of hy een maakie kan wees. Dis PJ. PJ maak net movies. Hy maak nie heeltyd movies. Ek maak movies en movies. PJ maak net movies as hy weet hulle gaan movies en movies. Okay. Is jy nou bezig om een movies en movie te maak? Well, that all depends. Staan net vast dat ek het my slow zoom initiate. That all depends on the final act. Nee, Arra. Yeah. Yeah, so you came on to the whoa, buddy. Yes, that's easy, brother. Let's see, Nick. Think you're better on the beard. Yeah. This is like in your board. This is a biggie. This was a climax. Yeah, sure. My PJ's movie is set when I buy a cocktail. Dude, whatever. My main on the other hand is fucking lazy. Dude, my movies fuck your movies all. Yeah, whatever, bro. Come, prepare my beer. Okay, well, anyway, is jylle, maak jylle twee rarig movies, is jy ook aan? Ja, definitief, man. Ons moet iets doen met ons tyd terwijl ons sê op die aarde is. Want jy weet, ons paar kakker doen. Ja, that's true. Okay. Is daar iewers online waar ek van jylle staf kan check? Ja, ons begin baie movies, maar ons maak nie eintlik baie klaar nie, want jy weet, ons sikkel mys een beetje ook met hier. Ek het een video op YouTube. Is jy ernstig? Yep. For real? For real, for real. So wow. Jay iets wat ons online kan sien? Ek het een Vimeo channel en die production company vir wie ek so af en toe werk, so hulle laag hulle staf op die website. Okay, dis impressive. Okay. Shit. Ja. Wow. Ja, dis flippin' lekker. So, en ek het onlangs begin direct ook, ek love it. Ons schiet actually volgende week iets. Ek, so sci-fi ding, ek direct net, ek skryf, ek nie geskryf nie, maar as jylle daar wil kom en spiekie behind the scenes footage kry, making of, dit kan cool wees. Ja, yes, dit sal awesome wees. Ja, is jy ernstig? Ja, ek is ernstig. Ek dink dit kan nog ons fun wees. Yes. En dan kan jylle bykie set toe kom en bykie sien en, sorry, ek maak nou soveel nog nooit beshoot was nie, maar toch een rarige cool kameras wees en een cool crew. Ons is definitief een fucking cool making of in the car. Yes, ja. Okay. Yeah. Anyway. Oh shit, cool. Yo, yes, dit gaan amazing wees. Nee, stop my tongue. Sê vir ons, ek gaan hierdie op, jy weet, ek gaan een wine maak met hierdie. Jy weet, ek praat hier die goed op camera in bro. Go. Wow, cinematic, yo. Kijk, hier kom een kar, pas op. Wat is dit, beach? Wie sit raak nou leen? Nee, nog dans, nog dans. Wow, lens flare. Ja, maar dit is wakker. Fucking asshole. Son of a fuck. Jy kan nie net vir mense wat jy nie ken die assholes noem nie. Dis wat alles fucking fout is in die wereld. Dis allemaal Che Guevara wannabes soos jy wat fucking vir allemaal sê, hulle is dicks en assholes. Ek is klein, maar ek kan mense sy neus breek. Hoekom is dit in elk geval sleg om 'n asshole te wees? Dis 'n redelike vital ding. Dis van hoekom kak by jou uit. Dis al vir die hele tyd dat 'n asshole uitkom is kak. Ja, soos uit jou mond uit, weet. Wow. Nice. Yes man, I directed chick waarmee jy gepraat het was pretty hot. Het jy die action gekry, hè? Ah, nee man, is net gepraat in flicks. Ah, Kara. Dit is net so goed soos seks. Ja, dude, so ek het nie geweet wie Balatar was. Wat? Balatar? Shit, dit is fucking higher grade man. Ek dink hy shoot gaan pretty cool wees. Dit het al die details en shit gekry. Ja, dude. Is donderdagoggend 9 uur in Joburg. What the fuck was daai? The fuck? Hang on, fuck it, Jerry, you're just skipping up on. Fuck it, man. You're fucking close! And you're doing that! Oh, shit, no! Be right! Be right, come back!
Waar is die camera, PJ? Kom! Fuck! PJ hoef van partijkie. Die wereld is sy dansvloer. Die aardbol sy discobal. DJ, PJ, DJ, PJ, DJ, PJ. Jy fucking weet het. Yeah! Yeah, bitches, get up in this motherfucker! Gonna get wild up in here! Come on, what the fuck, man? Jy kan nie sê dat kak so vroeg in die wagens speel. Dude, fuck jou, man. Dus dude, ek weet, ek my begin met die hele DJ PJ ding, maar jy is so af die kak, dude. Kan wat, jy liever so'n keer metal luister, hè? Weet jy hoe ek bieke metal is? Hoe is jou paintball wonde? Dude, dis moers hier. Ek het fucking twee moerse kolle op my been. Hoe like jou nou? Dude, my nie weer vanochtend gebloei. Ek verstaan nie wat so mense doen soke kak in mekaar is. Fucking pointless. Wel, dude, nou jy is so'n klein meisie achter in die pad, gaan staan en skreet op hulle, is ek net blij, hulle het nie teruggekom en ons weer gekry nie. Ja, wel. Dude, sit maybe af van die ding, ek dink. Het gaan nogal so'n langdagse shoot wees, ons bietjie batterij spaar. Ja, oké, maar kom ons praat net gauw eens, wat gaan ons doen? Wat is ons plan of action? Hoe gaan ons in die... Wel, ek dink, it's just not overcomplicated. Ons kom maar aan en soos wat ons arriveer, dan begin ons net ski. Dan kry ons ons first perceptions en wat ons voel. En ek wil, dat sal authentic wees. Ons is most documentarians, ons wil authentic wees. Authentic. Ja. Maybe. Gelief vir ons 'n decent kamera om mee te werk. En hoef ons nie met daai stuk kak nog verder te skiet nie. Ons het nie decent kameras nodig nie. Ek kan die beste fliek in die wêreld maak met hierdie kamera in my hand. Dit gaan nog steeds soos kak lyk. Dude, dis 'n fucking skatel. Dude, dit sit al bo 'n sea scout, man. Denk jy ons is by die regte plek? Hoekom sal daar sea scouts in Johannesburg gewees? Global warming? Wow, okay, wel die plek lyk soos 'n fucking dump. Dit doen, ja. Fuck man, let's maar ingaan. Shit, okay. Ek weet nie, dit voel nie vir my soos die plek hierdie nie. Dit is baie karrer. Ja, hoe die fuck gaan hulle sound opneem hier binne? Heb je zoiets een Nigerian scam of iets? Ja. Dit is een fucking movie, zeg. Ik moet een pretty pass doen. Cool. Cool. Wat je was niet in die afgelopen 5 dagen. Ik heb het niet. Dude, ik denk je moet die shit. Hey, los mee, dude. Ik heb een drama gehad. Dat is waar, ik heb een drama gehad. Dude, wanneer die kak afneem nie, man? We gaan ons fallen. Dit is ons job om die shit af te nemen. Hello. Hey. Hi. Hey, dude. You made it. Hey. Pio. Hey. Yo. PJ. PJ. Arra. Hallo. Sorry julle, dis 'n bietjie chaos hier vandag. Lewe is maar chaos. Ain't that the truth? So luister, actually het ek bietjie slegte nuus. Ja. Flippin' producer het actually klaar 'n making of crew gekry. Dis die ouens daar. En shit, okay. Ja. Oh, ons is nou hier, so... Oh, ons kan seker maar net help met staf as dit okay is. Die special effects ouens het actually nie opgedaag nie, so julle klaar 'n kamera. So hoekom hang julle nie bietjie op set nie en dan kry julle soos making of the making of. Okay, so inception then. So meta making of the making of. Okay. Ja, dit klink interesting. So wys alles. Ja, okay. Cool. So wat is die plan dan? Gaan ons in net die making of ons rondvolg? Ja, kom ek gaan sy hulle nou voor en dan. Daai dude. Okay. Okay. So ouens, hierdie is 'n PJ en Arra en hulle gaan julle 'n bietjie rondvolg en 'n bietjie the making of, jy weet. Lekker. Footage kry, so wees nice. Cool. Hey. PJ. Cool man, hey. It's a cool boom. Like it, PJ. Cool. Welcome to the moon. So,
sorry julle, ek moet gaan. As ek nie focus vir 2 sekondes nie, dan val shit uit mekaar uit. Maar hulle gaan julle help. Asseblief skree as julle iets nodig het. Cool. En cool, bye. Dankie. Hey, lekker. Wat drink jy, man? Moet jy koffie? Dit doet ze met wat voor camera schiet jij? Ja, zo'n camera lijkt voor. Het is gewoon lens, man. Ik denk dat het heel rustig dik. Ik denk dat ik aan jou hoor, man. Ik denk dat ik ook in die appels op zijn arm, bro. Nee, maar dat is het. Ik kan niet focussen met die fucking camera. Shut up, man. Ik is het. Het is een skop. Ik heb het niet. Easy, easy. Net gefocus kry, so jy pas weer van die lens en kyk. Goed, dis dankie. Daar is Rowling. Jy lyk ons wat staan. Weer vassie. Dit is Rowling, okay? Ja, sê, net gou 'n paar vragies. Vraagie nommer 1. Sê gou vir my, jy en die direkteur, hoe kom julle oor die weg? Het sy jou gehelp met die motivering van die karakter binne die wêreld van die storie? Maar net soos 'n kort beskrywing is goed. Nee, maar jy bedoel regisseur. En aangesien jy nou nie 'n pil is om te suig nie, sal ek eerlik wees met jou. Die enigste motivering wat sy vir my gee is motivering om 'n ander beroep te soek. Honestly, ek verstaan nie 'n fucking ding wat sy vir my sê nie. Okay, daar was nou precies een voorbeeld van dit wat ik niet wou gehad het nie. Hierdie is verkyk net. Sal jy sien. Hierdie keer sien jy. Jammer. I love dit. Dit is net so stewig hierdie. Great staal te werk saam met hierdie fantastiese mense en daai uitstekende regisseur. Ek meen dit is 'n fantastiese konsep en die kreatiewe span is briljant. Ek hoop al hierdie mense gaan nog honderde fliks maak. Wie die fok is jy? En wat is daai kamera? Sorry. Ek is PJ en dis Adrian. Ons doen 'n making of the making of. So ons neem hierdie ouens af wat julle af. Nee, it's for real. Sorry, ek moet gefokus. Jy mag gou gaan sien fok op my pad asseblief. Dankie. Jo. Yes. No, okay. Dik. So ja, ons maak 'n making of. En ek wou net gehoor het of ons net soos jy 2 of 3 vrae kan vra. Dit sal so super vinnig wees, paar minute max. As jy dit wat jy vir al die meisies sê. Fuck off, shut up. Hey, could we get a selfie with you? Yeah, sure, why not? Cool, draai net 'n bietjie so. Kyk eens 'n bietjie hoe. So, is jy oral slow geverf. Dit, Arra, come on. Fine and alright. Okay, good. Sorry, ek kan gou fokus. Okay, cool. Ons is reg as jy reg is. Skiet. Wat wil jy weet? Ons moet amper begin om die regte vlek met die regte kamera te skiet. Okay, well, ja, so soos ek voorheen gesê het, ons is die making of crew. En ons maak die vlek behind the scenes van die making of. En so ja, ek wil net weet hoe dit is met hulle te werk. Hoe sit dit staan? Ja. Met daai plebs. I don't know, ek het nog nie so hard daaroor gedink nie, maar dit is seker fyn. Ek meen hulle is 'n bietjie soort van silo's, but they get the job done. Herhaal hulle ou patroontjies en ja, ek weet nie, hulle werk soos masjiene. Ek dink nie hulle gee regtig om oor die ding wat hulle maak nie. Terwyl julle vir my baie meer interessant lyk, soos ouens wat goedjies sal probeer en bietjie eksperimenteer. Yep, dit is. Ek probeer elke dag 1 of 2 nuwe dinge met of sonder 'n kamera. Come on. Sorry, kan jy net vir my weer daai lig van die shot van jou screen afneem, man? Kan jy net gou op jou eie screen kyk? Ek moet graag hier. Dis net 'n foto van my shot. Dis net 'n foto van my. Yo.
Hy weet snoepels en dik. Ek dink as jy 100 skiet, moet jy op 200 shutter wees. Hey buddy, buddy, kan ek net gou jou screen afneem daar asseblief? Kan jy net gou vir my fok of? Hey dude, nie fucking pussy. Suur, kom net uit my... Mark is vir die fliek. Een teikenmark. Weet jy hoe min die woordje vir my beteken? Wanneer moet ek nou sit en denk oor wie my teikenmark is, as ek kunst probeer mok uit die ridiculous ach, uit? Asseblief, kunst! Kunst, hè? Noem jy dit kunst? Silver geverfde, fucking krokodil drade. My laaste vrou het betere kunst gemaakt en sy het potte op tafeldoeken geverf. Ek kan nie met die kat doen. Jammer, jylle, ek kan nie. Soos kan iemand asblief vir die man van die stel afverwyder het, so dat ons die fliek kan klaas het. Nou, okay. Ska, ek fok of. Kan jy later nog langer staan en luister na hierdie Ja, meneer? Nee, wat, asblief, sê dit. Wat, jy fokken, maak asblief jou sin klaar. Hoe, jong, onervare director, bezig is om haar ou fucking sekstroom kast. Bullshit! Jy wil vrou sê, ons allemaal weer het. Kijk, terwyl die vrou vir jou vertel, nee. Is die? Nee, kom ek sê gegeven vir jou. Is die vir die laatste keer wat die vrou jou iets vertel, nie jou asselfuck! Is die man, ek wou nie gesê het vrou nie, ek hou baie van vrouwens! Ja, sure! Some of your best friends are vrouwens. Ek gaan hierdie vrou klaarblok. So vat jou wonderlijke gevoelens tegen my vrouwens en voetsek! My moer! Hoor jy nou praat sy met my hand? Het jy my gehoor my fok? Ek is al 32 jaar, nie 34 jaar. Luister hierdie juffie, ek wil... Kak in my stem gehad al. Julle twee is die hele dag bezig met die camera, hè? Wat maak julle precies? Ons maak behind the scenes van behind the scenes. Dit is die eerste in die wereld. Behind the scenes? Wel, dit is meer een making of the making of. So, MOMO, dit is een MOMO, ons maak een MOMO. MOMO. Ja. En as jy nie daarvan hou nie, dan is jy een MOMO fout. Oh, wel. Noem my dan een momoseksual, want ek like het. Die wereldse eerste een, hè? Definitief. Ons dink so. Hoe kom ek jy jy in die klein kak kamera? Die kamera is nie so kak, hè. Is in enige al wat ons het. It's pretty kak. Weet jy wat? Bogger dit. Ek like jylle twee. Julle is 10-1 en die enigste twee ouwens in hier, julle shoot met een bykie kreativiteit. Funky idees, ha? Funky. Ek like die fokken making of ou daar binnen, in elk geval fokkel. So boys, tyd vir die upgrade, ha? Die camera daar binnen hoort aan my company. En hy is nou julle sin. Is jy ernstig? Vir julle momo. Awesome. Wow, yes. Bring my geelkie. Dis maar, dis dood ernstig, kan ons die camera gebruik? Ken jy my nou iemand as wat kak praat? Yes, die ding is fucking epic. Tjekkie, wat jy doen daar, dit krijg lens flare.
poetic short film shit. Ja, students kan hierdie insien vir short of the week. Dis moet net so cool voice-over oor sit. Seker. Seker, gee bietjie. Come on, hier, gee bietjie. Nee, wag, sonne. Ja, doen 'n focus pool. Dit gaan fucking cool wees. Doen 'n pool van hierdie ding na haar toe. Go, pool. Yes, nice. Die pool vat so lank. Nice. Jo, dude, denk jy ek het 'n kans, man? Ja, dis cool. Ja, dude, maar denk jy ek het 'n kans om die pool te nail, ek dink nie so nie. Nee, dude, die meisie. Dit meisies is fokol, kameras, is alles. Oké, okay, cool, kom ons. Ja, anyway. Yo. Recording se audio, man. Is die audio aan? Dink se. So, chico. Die ding se liggie flikker by nie. Ah, dis is 'n ander ding. Dit is nou op kamera, moenie worry nie. Kom ons brand iets. Wat sien jy hierdie lyne? Dis anamorphic. Lijnen, nee. Yes, cinematic, wow. Dude, die camera is pretty intimidating. Nee, man. Jy moet altyd soos, nee, dis net 'n camera. Nee, man. check hoe meta is hierdie. Dis 'n camera wat 'n ander camera afneem. Mm-hmm. Yo. So new. Yes. Stel gaan by die camera. Kan daar nie foto's op neem? Ek dink so, ek weet nie. Hoeveel foto's neem? Ons neem 24 foto's per sekonde. Roll. Ja, sê 4K roll forever. 4K roll forever. Ja. Focus pool op die focus fucking ring. Vir die kamera dit ek soos. Laat my net 'n bietjie terugslaan, hè. Ja. Hang on. Hey, dude. Check ons aan. Check ons aan fucking people. Meneer hartseer. Ek het nie meer my kamera nie. Hey, meneer Fossie. Hey, Fossie. Dit sê. Spiritier. Dis 'n cool shot, man. Kan ek kamera voor kyk? Loop weg. Hardloop. PJ, hop rond, fuck you. Okay, life work, man. Probeer uitfigure hoe die camera werk, man. Come on. Okay, jy moet vinniger wees, man. Ek probeer, dude, maar jy is fucking... Dude, ek dink ons kry 'n sound guy. See. Lekker, man. Awesome, yes, ek nogal cool. Boom, man. Yes, kan ek hom opvat? Sorry. Sure. Dis te slag, man. Wat neem jy nie dan? Dead cat. Oh, dit is nie slas. Voels is levendig kat. Kan ek net gou jou lapel check? Cool. Okay. Ons die boom is voor sy gesig, man. Jy net 'n bietjie lig. Skus. Okay. Dis baie dankie. Okay, so baie dankie vir jou tyd. My groot plesier. Enige tyd. Ja, ons het net so 'n paar vrae, 'n paar vinnige vrae. Kom ons begin sommer jy kan ons net 'n bietjie vertel van jou agtergrond. Okay, wel, kyk, hierdie fliek word meestal op green screen geskiet. So ons moet ons agtergrond die hele tyd verbeel en maak of ons daar is. Jy weet, soos en dis meestal soos planete en so aan. Cool. Ja, okay, dis baie cool, maar jammer, ek het eintlik bedoel jou agtergrond as 'n akteur. Jammer, so sorry as dit nou nie duidelik was. Okay, nee, ek sien. Wel, ek het drama geswat op skool en ek was al in 'n paar advertensies vir chocolates en karre en voetstaatmasjiene. Ek was al in 'n hele klomp music videos en so aan. En ek was een keer 'n ambulansbestuurder in 'n comedy fliek. Wow, sjo. Jessie, dis nogal 'n verskeidenheid goed. Ja, dit klink of alles saam jou nogal goed voorberei vir hierdie fliek. Ja. Okay. Ons is eintlik besig om die wêreld se eerste making of te maak. So eintlik wil ek weet hoe was dit om met die ander making of crew te werk? Wie? Met julle? Ouens. Okay. Ja, saam met ons. Okay, wag. Kom ons sê liewers, hoe was dit om op hierdie fliek te werk? Dit is lekker. Dit die
mense beklei baie en dit sê die vieslikste goed vir mekaar en hulle skree. En die man van die ligte het vir my gesê hy dink nie ons gaan hierdie fliek klaar kry voordat iemand kwit nie. Hy het gesê dis 'n fokkel van onmeetbare proporsies. Sjoe, cool. Okay. Ja, baie dankie. Dankie vir die tyd. Groot plesier. Enige tyd, PJ. Sorry, jammer, as jy nie omgee nie, as jy nog 'n klein bietjie tyd het, kan ons hier dalk net 'n paar goed skiet vir die green screen nie, asseblief. Ja. Ons doen. Hey, cool. Jy moet nou net soos jy is op hierdie planeet en jy weet nie waar jy is nie. So jy kyk en dan skielik soos van hierdie kant af kom waar hierdie moer se mond en jy sê en jy sê dis die fok. Cool. Ek het dit. Okay, cool. Kyk, goed, kyk vir dit. Kyk, maar dis nie koud nie. Ok, wacht. Ek het dit. Dit is een desert plan. Meer skrik, dis een fucking groot ding. Ok, wacht. Ja. Ok, cool, kan ons daar net nog een keer doen, asseblief? Maar die ding hou aankom, nee, en hy is so slijmerig. Ook in horings en ja. Ok, wacht. Slijm. En go! Arra! Jy het Arra gesien. Oké, okay, dankie. Adrian, Arra. Yo, yes. Dude, what? Fuck. Yes. Fuck. Dude, ek lees hier op nou film school dat flashbacks are used to explain backstories and previous significant events in the narrative. Dink jy ons kan dalk 'n paar flashbacks in die MOMO in edit? Dude, nee, definitief nie. Flashbacks is vir stories, ons is nie besig om 'n story te skiet nie, ons skiet 'n documentary. Mens sit nie flashbacks in documentaries nie. Flashbacks are also often used in documentaries. Dude, trust my net, asseblief. Moenie 'n flashback in die MOMO sit nie, dit gaan geen doel hê nie. Moet asseblief nie 'n flashback in edit nie. PJ, hoe lyk hier 4-deur kamer, man? Fucking cool. In slow-mo. Check. Hoeveel frames? 200. Fucking cool is dit. Wow.
ek het vol gesnies. Ek denk ek is haar te hoed. We'll be right back.